Wat is 'n reagerende burger? Welkom by die Civics Academy se plaaslike regeringsreeks. Hierdie video's verduidelik hoe plaaslike regering werk, ten einde verantwoordelike burgers te wees en om ons land te help vorm soos ons dit wil hê. Moet ons weet hoe die regering werk en hoe ons daaraan kan deelneem. In hierdie video verduidelik ons die konsep van reagerende burgerskap. Wat word met 'n reagerende burgerskap bedoel? Om reagerend te wees beteken om te reageer of te antwoord op sake van belang. Mense reageer wanneer hulle aktief aan sake wat hul raak deelneem. Burgerskap word gewoonlik verbind aan jou wetlike nasionaliteit, maar in hierdie verband verwys burgerskap na 'n individu wat deel is van 'n bepaalde samelewing of gemeenskap. Reagerende burgerskap verwys dus na lede van 'n gemeenskap wat aktief aan die uitlewing van hul regte en die nakoming van hul verpligtinge deelneem. Wat is die waarde van die reg op openbare deelname vir regering? Toe Suid-Afrika 'n grondwetlike demokrasie geword het, het die regeringsbestel verander van een wat rasuitsluitend was tot een wat verteenwoordigends van alle mense is. Dit beteken dat alle Suid-Afrikaanse burgers stemreg het en ook die reg om aan demokratiese besluitnemingsprosesse deel te neem. Die Suid-Afrikaans Grondwet vereis dat die openbare administrasie 'n deelnemende demokrasie deur 'n ingeligte en bemagtigde burgery moet bevorder. Deelnemende demokrasie beteken dus dat burgers nie net die reg het om in nasionale, provinsiale en plaaslike verkiesings te stem nie, maar ook die reg het op 'n deurlopende en gereelde interaksie met die regeringsinstellings en die verkose verteenwoordigers. Dit word in die aanhef tot die grondwet soos volg bepaal. Die grondslag te lê vir 'n demokratiese en oop samelewing waarin regering gegrondves is op die wil van die bevolking. Dit is veral in plaaslike regering dat deelnemende demokrasie 'n groot rol speel. Ons munisipaliteite fokus op infrastruktuur en dienslewering wat ons daaglikse lewens direk raak. Ons grondwet vereis dat munisipaliteite die betrokkenheid van gemeenskappe en gemeenskapsorganisasies aanmoedig en om mense se behoeftes te bevredig. Ingevolge munisipale wetgewing moet munisipaliteite 'n kultuur van samewerking kweek deur meganismes, prosesse en prosedures vir gemeenskapsdeelname te skep, inligting aan die gemeenskap te verskaf, kennis van raadsvergaderings aan die publiek te gee, publiek tot vergaderings toe te laat, bepaalde dokumente aan die publiek te verskaf en 'n webtuiste te skep en inligting daarop te plaas. Wat beteken die reg op openbare deelname vir lede van die gemeenskap? Reagerende burgerskap beteken nie dat slegs die regering geleenthede vir deelname moet skep nie. Dit vereis ook dat die mense hul verantwoordelikhede moet nakom. Die munisipale stelselswet gee ons die reg om 'n bydrae tot munisipale besluitnemingsprosesse te maak, om aanbevelings, vertoë en klagtes mondelings of skriftelik in te dien, om 'n spoedige reaksie op ons kommunikasie te ontvang, om deur munisipale amptsbekleers van besluite wat ons raak ingelig te word, om oor munisipale sake met inbegrip van die finansies ingelig te word, om te eis dat munisipale vergaderings vir die publiek oop sal wees, regverdig is en sonder persoonlike belang, om openbare geriewe te gebruik en te geniet, om toegang tot munisipale dienste te hê. Ons het egter die volgende verpligtinge: om, wanneer ons regte uitoefen, die meganismes, prosesse en prosedures van die munisipaliteit na te kom. Om ons munisipale rekeninge met inbegrip van diensteheffings, belastings en heffings betyds te betaal, om die regte van ander lede van die gemeenskap te respekteer, om munisipale amptenare op ons eiendomme toe te laat wanneer hul werk moet doen en om toepaslike munisipale verordeninge na te kom.
Hoe moet reagerende burgers hul regte in 'n demokrasie uitoefen? 'n Belangrike manier om aan munisipale prosesse deel te neem is deur die wijkkomiteestelsel te gebruik. Ons bespreek wijkkomitees volledig in die video Wat is die rol van wijkkomitees? Ons kan ook op ander maniere inligting bekom, deur byvoorbeeld die munisipale webtuiste te besoek waar besonderhede oor munisipale besluitingnemingsprosesse waaraan ons kan deelneem verstrek word. Hierdie prosesse sluit in die opstel van die munisipaliteit se geïntegreerde ontwikkelingsplan, die munisipale jaarverslag en die opstel van verordeninge en word almal in die video Hoe kan 'n mens aan die munisipale prosesse deelneem verduidelik. Ander verwante inligting moet ook in die plaaslike media en op die munisipale kennisgewingborde vertoon word. Dit is slegs wanneer ons deelneem dat die munisipaliteit sal weet wat ons as inwoners wil hê en dan kan dit daarop reageer. Daar is ook algemene goed wat ons kan en moet doen om reagerende burgers te wees. Eerstens, indien die munisipale raadslede nie presteer nie of versuim om hul verpligtinge na te kom, kan ons tydens die volgende munisipale verkiesing vir 'n ander persoon of politieke party stem. Ten tweede, moet ons aktief met ons munisipaliteit kommunikeer deur byvoorbeeld e-posse, die sosiale media, telefonies of per brief om sodoende ons werklike behoeftes, bekommernisse en voorkeure bekend te maak. Ons moet byvoorbeeld die munisipaliteit inlig wanneer straatligte nie brand nie, daar slaggate in paaie is, 'n waterpyp wat gebars het of as daar onwettige kragaansluitings is en dan vra dat dit aandag geniet. Derdens, behoort reagerende burgers ook verantwoordelik teenoor ander lede van die gemeenskap op te tree. Ons kan byvoorbeeld self ons strate skoon hou, deur nie rommel te strooi of te stort nie en om skaarsbronne soos water nie te mors nie. In die vierde plek moet ons alle onwettige aktiwiteite rapporteer en sodoende verseker dat ons as wetsgehoorsame burgers tot 'n beter lewenskwaliteit vir ons en ons kinders bydra. Een manier om dit te doen is deur aktief aan gemeenskapspolisieeringsforums deel te neem. Indien ons met die munisipaliteit probeer skakel en kommunikeer het en steeds geen reaksie ontvang het nie, kan ons besorgdheid deur petisies, die media en vreedsame optogte oordra. Opsomming. In hierdie video het ons die konsep van reagerende burgerskap verduidelik. Die grondwet en plaaslike regeringswetgewing vereis dat daar geleenthede vir mense se deelname aan die regering moet wees en ook dat mense hul verpligtinge as burgers moet nakom. Openbare deelname is veral in plaaslike regering van belang omdat ons daaglikse lewens direk deur die munisipale funksies geraak word. Die konsep van reagerende burgerskap verwys dus na lede van die gemeenskap wat aktief aan regeringssake deelneem, hul regering aanspreeklik hou en as verantwoordelike burgers optree.